Baie welkom by die getuienis. Vandag kuier ons by Patricia Durker, wat haar verhaal gaan vertel hoe sy vasgevang was as 'n dwelmmuil vir dwelmmis misdadigers of dwelmsyndikate en hoe dit met haar gebeur het en wat die Here in haar lewe gedoen het. Patricia, baie welkom. Baie dankie Anita. Dis voorreg en lekker om hier te wees. Kom ons begin waar jy jou hart vir die Here gegee het, want dit begin als hoe die Here jou begin voorberei het vir jou journey vorentoe. Ja. Ek het in 1990 toe my broer in matriek in 'n motorfiets ongeluk was, waar hulle sy oë wou verwyder het. Dit het my geroep om my hart vir die Here te gee. Ek het toe na die naaste kerk op daai oomblik, op daai stadium was dit Lewende Woord in Pretoria. Ek het soontoe gestorm en ek het so gehuil, die trane het gestroom en wat ek kon nie wag. Ek nie gehoor wat in die wat 'n pastoor Wessel gepraat het nie. Ek kon net nie wag dat hy die altar call doen dat ek vir Jesus kan aanneem nie. So dit was absolute amazing. Jy het altyd hierdie begeerte gehad om dieper dinge van die Here te leer en hy het dit vir jou gegee. En vertel vir ons 'n bietjie jou ervaring met die Here voordat jy in 'n struik geval was. Goed, so ek het my gesin, my man baie kragtig gebruik. Ons het redelik mense na Jesus toe gelei. So as jy weet mos, as jy net Jesus aangeneem het, is jy so vurig, ja. En toe het ek naderhand met my huwelik wat bietjie verbrokkel het, toe het ek begin meer na die ander kant van die lyn toe gaan, omdat ek van kleins af het hulle altyd vir my gesê dat my ouma het altyd vir my gesê ek is met die helm gebore. So ek was van kleins af bewus van die spiritual realm en alles wat rondom dit aangaan. So ek was baie nuuskierig. Ek was baie nuuskierig van die ander kant van die lyn waar Jesus was. Ja. En ek het toe begin metafysics studeer en ook ander terapieë soos kinesiologie en so aan. En bietjie verder gegaan en dit begin praktiseer. Ek is toe geskei en dit was in my 7de jaar wat ek toe nou meer na daai kant toe gegaan het. En baie keer as ek bid, dan het ek net aan die slaap geraak. Abba het my nie eens meer geantwoord nie, maar toch het jy nog daai stemmetjie binnenkant jou gehad, het jy my nog altyd geleid en gewaarsku het, maak nie saak, jy weet waar jy was op daai stadium nie. En die, wat vir my altyd die belangrikste is wanneer ons kinders waarsku teen gevaar, en jy as moeder het jou kinders gereeld gewaarsku teen die grootste ding wat jy gevrees het, en toe val jy in die struik. Ja. Vertel vir ons daarvan. Ja, so in daai tyd, in die 6de jaar, in die 7de jaar, amper 7 jaar, wat ek toe nou betrokke was met bietjie meer metafysics en so aan, en hulle ook toe bietjie daarvan geleer het, het ek met kere, ons was nie rarig televisiekijkers nie, maar met kere wat ek die televisie aangeskakel het, was al programme op waar mense gearresteer word dwelm meals. Dis right. Dan roep ek my, dan dink ek so by myself, maar hoe kan jy dit doen? Hoe besef jy nie dat jy kan gevang word, gearresteer word? Dis was nou nooit nie met die waard nie. Dan roep ek my kinders en sê, kom kyk hier so, moet asseblief nooit iets doen wat jylle in die tronk sal beland nie, want hierdie moeder gaan dit nie kan maak nie, ek sal dit nooit deerdra nie. Ja. En toe jou, nie van die dag, toe is die moeder in die tronk. Hoe gebeur dit, Patricia? Hoe word die mens gevang onwetend, dat jy is besig om in die misdadigers se klauwe te wees, en jy weet nie, totdat dit te laat is. Hoe besef 'n mens dit nie, totdat dit gebeur? Ek het basis, in die tussentijd het Abba natuurlik 'n plan gehad met my, om my weer terug te kry, omdat ek glo daar's 'n doel vir my lewe, wat hy vir my 1990 gee, tot ek tot bekering gekom het. So ek weet dat Abba sal jou nooit los nie, en as hy jou roep vir sy koninkryk, as hy jou kies vir sy koninkryk, vir 'n spesifieke werk, sal hy jou nie los nie. En ek dink, daar het hy al
data al, kan ek maar sê, planne gemaak vir my. So, wat toe gebeur het, ek het bietjie financieel swaar gekry by stadium. Ek was besig met daai kunsingkultuur uitruil tussen Suid-Afrika en Uruguay. Maar dit was toe nou nog op een stadium waar ek nog met die sponsorships en so aan sou kry. So ek was toe op daai stadium, ek was bietjie finansieel vasgebrand met die seuns en die huur en so aan. En toe het ek maar, ek weet nie, iemand moes maar dit gehoor het van my of iemand wat my ken. En toe nou maar gedink, maar daar is 'n kans vir 'n meal vir iemand vir om te vlieg vir hulle. Sy is vulnerable. Nee? Ja. Sy is vulnerable mense, nee? Ja. So sy het my toe gebel, dametjie, en ek het met 'n onderhoud, ek het my jongste sien saamgevat na die onderhoud toe, en sy het vir my gesê, ons gaan juwele en klere inbring, is vir 'n in- en uitvoermaatskappy, en as ek sou toe Beroe toe vlieg, en my sienkie, ek praat altyd van Beroe, ek was rarig lief, ook vir daai kultuur, en hy sê toe vir my, but mommy, you always wanted to go to Beroe, aren't you happy? En so, daar het ek het maar begin bykie achterkom en gevoel, jy weet, hulle praat nie die waarheid nie, en jy weet, ons maar Abba jou waarskie, en dan bid ek daar oor, en raak ek aan die slaap, dan Abba my nie antwoord nie, want ek is nou in gehoorsaamheid, want tussen het hy een amazing plan vir my. Ja, nee? Ja. Hoe hy my weer terugkry by hom. Absoluut. Toe besef jy dat die juwele wat jy gaan uitvoer is eintlik dwelms, en so besef jy dat jy eintlik die slagoffer is, maar toe jy nou wil onttrek, toe word jy gedreig met jou kinders, en daar besef jy het eintlik nie 'n keuse nie, jy moet hierdie ding uitvoer. Ja. Patricia, hoe was daar geen manier hoe jy kon uitkom nie? Ek het klaar besluit dat ek toe nie gaan vlieg nie, want ek het vir die dametjie gesê, toe sê ek vir, sien jy hierdie sienkie wat hier langs my sit, ek het 3 sukkies, ek kan nie toegesluit word in 'n ander land nie, jylle moet my die waarheid vertel, toe sê sy, nee, sy is ook 'n moeder, ek hoef nie bekommerd te wees en alles, so ook omdat ek so naïef is, sal ek sê, omdat ek myself kan vertrou, so vertrou ek ander mense, en so toe ek, ek het toe dan daar aan besluit dat ek nie gaan gaan nie, nie sal vlieg nie, want ek bedoel, Abba waarskie jou toch nie. Ja, en jy het gehoor, jy het die stem gehoor wat vir jou sê, Patricia, hier is nie raag nie, maar omdat jy desperaat was, het jy geweet, jy moet het doen, want jy moet jou hier betaal, jy moet jou kinders versorg, en jy het geen ander opsie nie. Maar ek sou toch ook nooit daai kans vat nie, verstaan jy? So ek is toe, hulle het my toe by die lughawe afgelaai, en ek is in by die lughawe, weer af met die huispak, met my waantjie, met die tas op. En toe terwijl ek terugry huis toe, toe ek nou besluit het, ek gaan nie vlieg nie, toe besef ek maak het nou, ek het nou nog hulle geld in die vliegtuigkaartjie by my. So, omdat hulle weet waar ek bly, en hulle weet in wat die school is my kinders, omdat hy saam met my was vir die onderhoud en so aan, laat ek hulle liewerste bel, en net vir hulle goed teruggeer, dan weet ek, they don't come after me. Nee? Ja. En dit het ek toe gedoen, en ek het hulle toe ontmoet, het was omdat die vliegte laat, internationale vliegte is laat, het was omtrent so 12 uur die aand gewees, wat hulle my toe ontmoet het in Midrand, toe ek die kaartjie en die geld vir hulle teruggegeet, totaal en al uitgefreek, verskone Engels, en die stuurwiel ontrent, amrol deurgekap, en vir my gesê, daar is nie 'n manier wat ek nou hier gaan uitkom nie, hulle weet waar ek bly, hulle weet wat die school is, my kind en alles, en al wat ek weet van die dwelmbesigheid, is 'n gevaarlike besigheid, is al wat ek weet daarvan. So toe sê ek voel, okay, kom meer, ek sal gaan. En toe het ek gegaan. Toe jy nou in Sao Paulo, hoe spreek een mens dit uit? Sao Paulo. Wat het gebeur toe jy nou daar aankom? Ach, die een ding, Laurie, hulle het nie beloof, niks nagekom soos wat hulle beloof het nie. Ek het van die dames wat daar gebleid, saam wie ek in die huis al gebleid, gebel met hulle gepraat, alles, voordat ek gevlieg het, en ek so saam met hulle in die huis gaan bly het, en ek, jy weet, alles uit daar, alles my verduidelik het en wat. En toe ek op die lughawe kom, sal niemand my te kom haal nie, alles loop skeef, hulle jok vir my, hulle sit my in een hotel, wat die mat is so stink, dat ek nie kon slaap by aand, nie daar volgende oggend, toe kontak ek hier, want toe vat hulle my geld ook by my, want toe het hulle vir my toe meer gegee, so hulle vat toe al my geld by my, toe bel ek hier prokureer die volgende oggend, die na Pretoria toe hulle prokureer toe nou, soos wat hulle gesê het, toe sê ek vir my, ek is hier in een hotel, ek sien by Linda hulle nie, in die huis, of wat gaan aan nie, toe weet hy nie van die plannen nie, so ek vermoed dat hierdie ouwens aan hierdie kant, die nou jentemal tegen alles gegaan het en
Sure. Alles toen hij gejok het en dit alles het net skeef geloop. Sure. Toen hy toe met hulle geraas en hy kom hol my toe by die hotel en sit my toe in 'n ander hotel, maar hy vat my foon toe ook, dat ek nou nie weer die prokureur kan bel nie. Maar gelukkig het ek toe nou $120 in my boots gehad, dit was in die winter in Julie, met al die contactdetails en alles. So ek het toe nou nog sy nommer gehad, so ek gaan toe na 'n selfoonwinkel toe koop toe weer vir my foon en ek bel toe weer die prokureur, ek sê van my hoorie, so hierdie ouens het nou my foon en goed ook gevat. En toe sta eers moeilik uit, so ek dink, dit moes nie so gewees nie, ek dink die ou wat toe nou heel tyd in die moeilikheid was, wat nou my geld het, my foon en my goed gevat het, ek dink hy was in die einde van die dag toe so kwaad vir my, dat hy toe die dwelms geplant het in die juwele. Nee. Dit is al hoe ek kan... En toe jy nou die dwelms het, jy het nou die geld by hom gekry, of hy het die geld by jou gevat, en jy het toe nou die sak gekry, en kom jy by die lughawe, tikkelo jy op jou skouer, dis die laaste ding wat jy wil gehad het, moes gebeur het. Ja. En so word jy toe nou uitgevang, dat jy dwelms, en hulle glo, jy het nou die dwelms, daar is geen ding wat hulle glo van jou, wat uit jou mond uitkom nie, want jy het dwelms. Ja. So dit is klaar het dan deel, jy gaan dronk toe. Ja. Patricia, nou vertel vir ons, so word jy toe nou in die tronk in gegooi, vertel ons wat het gebeur in die tronk, hoe het jou hele story, jou hele getuienis het gebeur in die tronk. Want jou woorde wat jy geskryf het, is dat I'm going to be made whole, of wat is die woorde wat jy geskryf het, Annie? Ja, ek wil net gesê, die oomblik toe ek gearresteer is, is ek so opgewonde, dit is soos al hierdie butterflies in my binnenste, en ek dink dis op myself, my Patricia is nog nie eens in die tronk nie, is al klaar mal, how can you be so excited? Ja. En die oomblik toe ek het sê, toe sê ek vir Abba, dankie, vat my terug. Jy weet ek, Abba, dit het so ten goede meegewerk om my daar te kry, to take me back, want ek was rarig op die ander pad besig om baie skief te loop. So, wat toe gebeur het, ek was toe nou vir die naweek in die selle by die polisiestasie, en toe eers die maandag tronk toe. Maar, ja, so ek het ontrent toe ek so die tweede of die derde dag in die tronk was, so sê Abba vir my, vat papier en pen. En ek het toe nou nog nie papier gehad, en ek vat in my konsulaatse koevert, en ek gryp toe pen, en hy sê vir my skryf, en ek skryf toe, en ek kyk so, en ek skryf, being in prison makes me whole. Amen. Ja, maar vir die oomblik besef ek wat ek daar geskryf het, en is vir my amazing, maar heel eerste wat jy dink, vrommel die papier op, en dink toe, as iemand nou die papier in die handen gaan kry, gaan ek definitief na psychiatriese eenheid toe, want being in prison makes you whole, hoe werd dit? Nee. Verstaan jy? Maar jy verstaan, so, jy verstaan die geestelike aspect daarvan. Ja. En toe jou kinders nou uitgevind het, dat jy nou in die tronk is, hoe dit hulle beïnvloed? My ouse seun het op daai stadium in Kaapstad geblei, hy teruggetrek Pretoria toe, en sy hele lewe het gaan stilstaan. En hy het maar probeer die ouens opspoor om hulle te laat arresteer en selfs planne gemaak om my te kom red uit die tronk uit. So hy het dag en nag gelewe net om my daar te probeer uitkry. En my jongste seun was op die stadium in eerste jaar universiteit. Hy het totaal en al uitgedrop uit die universiteit. Hy het op dwelms gegaan, hy het my kar afgeskryf, hy het totaal en al net uitgebreek. Totaal en al gerebeleer, hy kon het nie hanteer nie. En my jongste seun, hy was maar 12 jaar oud. En hy het hom gevat om 'n sielkundige te gaan sien. So hy moes my daardeur werk, maar sy briefies het my absoluut gedra ook in die tronk. Sy briefies was die hele tyd gebedjies wat hy vir my geskryf het, vir my gesê, mama, moenie worry nie, Jesus is lief vir jou. Oh. En ja, dit is maar, dit is die enigste keer wanneer jy rarig, jy weet, wanneer jy huil in die tronk, jy weet. Verder was ek baie geestelik, baie sterk gewees, hy die hele tyd rondgeloop en geglimlag, vir allemaal gebid, baie meisies wat homoseksueel en met dwelms betrokke was, en boeddhiste en so, en baie na Jesus toe gelei. So, my liggaam was in die tronk, maar my hart was vry. Mm. Ek was so, hier so binnenkant was ek so gelukkig, ten spuite van my omstandighede. Ja. En al wat ek vir my kinders kon sê, en vir hulle kon skryf, is om vir hulle te sê, eerder een rukkie in die tronk, en ons allemaal gaan hemel toe. Oh. As wat ons nog steeds aangaan met al die metafysiek goeders, en ons weet nie waar gaan ons so oopmaak jy nog nie. Ja, en Patricia, toe jy nou in die tronk was, daar is
soos jy verduidelik, is daar geen indikasie van hoe lank in die tronk gaan wees nie. Daar het hulle nie 'n saak met jou nie. En vertel vir ons 'n bietjie die ervaring wat jy gehad het in die tronk geestelik, dat jy besef het toe jy daar inkom, toe, en dank die Here dat hy al klaar met jou 'n pad begin stap het, en, en jy het hom in diepte geken, voordat jy nou natuurlijk afgedwaal het, maar die Heer, jy het hom geken, jy het geweet wie is Abba Vader, en in die tronk het hy absoluut sy teenwoordigheid gewys, en jy het besef die geestelike oorlogvoering waardeur jy elke dag moes gegaan het, wat die Here vir jou dinge openbaar het, en ek dink nie 'n mens besef, jy wat nou in die tronk was, het daai dinge raak gesien, ons wat nie in die tronk is nie, besef nie wat in die tronk gebeur nie. Vertel vir ons net 'n bietjie, net so 'n bietjie van die goedjies wat jy ervaar het, geestelik, wat jy ervaar het. Vir die gene wat dink daar is nie 'n evil kant van die spiritual wêreld nie, dit bestaan rarig. Daar is dit gekonsentreerde evil. Daar is bose geeste, demone, wat julle dit ook al wil noem, wat meisies fisies doodmaak, vastdruk, wat tot van hulle verkrag in die tronk. Hulle die pastore, die priesters van al die groot kerke in Suid-Amerika laat kom om te kom bid in ons pavilion, waar tot en met 5 meisies in 1 maand net neerslaan, ireneer, dan sal hulle dood. Baie geestelike evil goed wat daar aangegaan het. So wat hulle toe gekry is om in ons pavilion te kom bid en hulle holy water en goedjies saam te bring. En Janita, hulle stap 2-3 treekies op met die trappe. Dan trek hulle keel en goed so toe en laat hulle by die tronk uit hardloop. Hulle weier om terug te kom. So niemand kon daar inkom waar ons gelewe het nie. Dit is 'n werklikheid. Dit is 'n werklikheid, maar dankie Abba, Jesus het klaar die wêreld oorwin. Hy het klaar alles oorwin. Absoluut. So dit was an amazing experience. Vertel ons die wonderwerk hoe jy daar uitgekom het. Okay. Ek het net gevinnig, ek was baie honger vir die woord toe ek inkom, is nie bybels of niks daar nie. Toe kry ek hierdie klein Johannes bybelkie, net oor Johannes nie. Ek het daai Johannes oor en oor en oor deur gelees nie. Daai nag, toe sê ek die hele Johannes hoofstuk in my slaap, op toe ek wakker word, toe sê ek nog die, toe lees ek nog die skrifte so. So ek was baie honger vir die woord. Toe ek gearresteer is, toe het ek vir Abba gevra, Abba, wanneer gaan ek huis toe? Want ek is ons nou weer terug na u toe. Dit was 2009. Toe sê vir my Oktober. Maar die 2013 ignoreer ek het toe nou, want 2013 is nog so 4 of 5 jaar verder. Abba, ek moes my nooit so lang moes nou in die tronk hou nie. Ek is moes nou weer, weet ek, my hart is nou weer af. Ja, nee? Jy het jouself weer belei en gevra om verskoning. So ek ignoreer toe hier in toe maar die 2013 en dis nou net Oktober. So ek laat toe my familie weet dier e-mail, wat ons vir die kantoor ge-e-mail 'n week, wat vir ons e-mails doen. Ek sê vir hulle, moet dit so lief nie huil nie, moet nie bekommerd wees nie, Oktober kom ek huis toe. So Oktober kom en gaan, volgende jaar Oktober kom en gaan, ek is nog steeds daar, maar ek weet toe nou, Abba het vir my gesê Oktober, en ek hou te vas in Oktober, ek het toe expulsion geteken, wat beteken, jy mag glad nie in Brusselse straat kom nie, jy mag nie uitgaan na die semi-open tronk toe, so paar maande voordat jy freedom kry nie, ek gaan toe my vryheid gekry die 12de September, vat hulle my na die immigrasiedepartement toe, waar hulle jou nou toesluit, tot hulle jou op die vliegtuig kan sit. Okay. So, ek vul toe daar al die vorms in en alles, en hy sê toe vir my, die eerste vlug wat hy kan, vir my kan kry, my vliegtuig kan sit, is die 1 Oktober. Ek is so blij, en ek vertel toe so op Oktober. En ek is so opgewonde, en ek vertel toe so met my hele testimonie, en hoe Abba gesê het, 4 jaar terug al, ek gaan Oktober huis toe gaan. Ek stond hier daar, want ek wacht hier nou, dat hulle my nou toesluit daar, tot hulle my 1 Oktober op die, want dit is nou eerst die 12de September, om my 1 Oktober die vliegtuig te sit. En ek sê, ek vraag toe vir hom, gaan julle my nie jou nie? Nee, want ek wacht hier nou, okay, is my goed, so jy weet, ek submit. En hy sê toe vir my, Patricia, ek het geen
Ek het geen, I got no order from the judge, so I'm not allowed to keep you here, you're free to go. Fantastisch. Maar intussen het die pastoor, wat bykie vir ons elke saterdag kom bykie, kom woord geet en so aan, die tijd is om my gesê, Patricia, you must come and testify in our church before you go back to South Africa. Mm. Maar ek sê te vir hom, daar is nie een manier nie, ek het exposing geteken, ek sal nie kan gaan nie. Mm. En hy sê te vir my, gee nie om wat allemaal sê nie, wat die law sê, wat die judge sê nie, hy gaan vir Abba bid, ek gaan saterdag, ek gaan voordat ek Suid-Afrika toe gaan, gaan ek in sy kerk om getuig. Getuig. Jo, en toe die judge het vir my sê, toe stap ek daar uit, heel eerst die eerste telefoonhoekie wat ek kry, bel ek die pastoor, pastor, I'll see you in church on Saturday, I'm coming to testify. Fantastisch. Nee? So how amazing is wow. that? En ek is hier al uit, ek is toe na een huis toe, waar die meisie sou, waar jy nou maar kan bly tot jy gaan terugvlieg, tot jy vir jou kaartjie kan kry om terug te gaan. En ek kom toe by die telefoonhoekie in die huis, en ek bel toe by Maal, en my sussie, ek sê, ek het julle gesê, ek gaan oktober huis toe, ek gaan eerst oktober vlieg ek. Oh. Nee, maar my sussie sê toe vir my, my ma bid nog elke jaar, dat ek die 18 September op haar verjaarsdag by die huis is. Oh. Toe sê sy vir my, en ek was nou so lang, ek was nou 4 jaar, 2 maanden in Brazil, ek was nou lang genoeg daar, sy gaan met die consulaat reël, dat sy my kaartjie betaal, dat hy vir my vlug kry, om terug te vlieg, om vroeger terug te kom, ek kan nie nog wacht tot die 1 oktober nie, nee? En die consulaat laat weet my toe, hy het nou my sussie betaal die vliegtuigkaartjie, hy het my datum gekryk, vlieg die 17e. Oh. So op wat die datum is ek terug in die land, op 18. My ma se verjaarsdag, die 18 September, net soos wat sy gebid het vir Abba, elke jaar, vir 4 jaar lang. Oh, fantastisch. Ja, so dit is absoluut amazing. Patricia, na jou hele gebeurtenis in die tronk, en jy is nou daar uit, hoe het jou hele lewe na die tyd verander? Ja, ek het vir Abba beloof, terwyl ek daar was, soos ek vir Abba gaan nooit terugkom en net my rug draai en vergeet daarvan nie. Ek wil rarig my getuienis deel om ander mense in dieselfde situasie of in soortgelyke situasies ook te help en vir hulle moet te gee en te weet, there's only one way. Jy kan, soos in die tronk, kan jy of na een kant toe gaan, jy kan of lesbies en dwellings begin gebruik, of jy kan na Abba toe gaan. Daar is altyd twee kante en dat when God is all you have, then God is all you need. Absoluut. So, ek het 1990 het ek my skepingsstoel by Abba gekry. Ek het vir hom gebid en toe wys hy vir my die prentjie van hierdie swart gumboots wat hierdie modderwater loop. En, maar ek sien toe net van die boots af en het loop hierdie modderwater, slime en alles. En ek het toe gedink, ja, dit kan ons nou in my skepingsstoel wees nie. So ek het die hele tijd gestop en jy weet maar so, in die nieuwe, as jy nieuwe Christen is, dan ja, gee die duivel weg. En ek vraag toe weer vir Abba en hier by die vierde keer toe laat ek het gaan. En die voete loop toe nog steeds met die boots aan, die water word skoner, die son begin skyn, en die boots val toe van die voete af, en die kamera gaan so op, en ek kyk, die persoon kyk so terug, en toe ek sien, toe sit ek, en toe ek terugkyk, toe sien ek al hierdie massas mense, wat hierdie selfde modder water na my toe aangeloop kom. So toe weet ek nou, dis my skepingsdoel, en toe 2010, in Brazil, toe bid ek vir Abba, toe vraag ek vir Abba, wat daai skepingsdoel prentjie, wat het dit beteken, want wanneer ek terugkom, ek wil asseblief al wat ek wil doen, is net my skepingsdoel. Ek wil nie meer tyd mors nie, ek wil net alles net vir u doen, ek wil vir u werk, ek wil doen wat u wil hê ek moet doen, gaan waar u wil hê, ek wil niks anders doen nie. Toe vraag van, wat het daai filmpje, daai prentjie beteken dat u vir my gee 1990 al. Ja. Toe daai aan te droom ek van hierdie groot bruin koevert wat ek ontvang, hierdie boekette, groot SEDEX koevert nie. Ja. En ek steek my hand so in en ek haal hierdie Bybels uit, nie, maar bloedrooi Bybels. Ene van Duitsland, ander in Nederland, ander in Italië, van al die tale en al die lande in die wêreld haal ek hierdie Bybels uit. Party is dun, party is dik, groot, klein, maar ek haal hierdie bloedrooi Bybels uit. So vandag, nou in die tyd dat ek terug is, ek het toe 'n vriendin gehad wat nou weet van die boek Being in Prison Makes Me Whole, wat ek toe begin skryf het in die tronk, maar hulle het toe gekonfiskeer by my. So ek moet dit actually weer begin skryf, en toe het 'n skrywer, 'n baie bekende skrywer in Suid-Afrika,
my ontmoet. En toe het sy toe gehoor van my story en sy toe vir my stikkie geskryf wat toe sy Marula Media gesit het. Ek nie eers geweet wat is Marula Media nie. Ja. En toe laat weet sy vir my, maar daar het so baie mense Marula Media die getuienis gelees en ek het geweet, Abba gaan iets met die getuienis doen. Ja. Alle eer aan hom, ek wil net nie terugkom en my rug draai, ek wil rarig, dit moet iets vir iemand beteken. Absoluut. En laat hulle ook kan sien, maar Abba is daar in jou donkerste tye, jou donkerste oomblikke, reik net uit na hom toe. Ja. Dit is letterlik net so eenvoudig. Ja. En hier sit ek en dit julle my gekontak, so ek glo Abba is besig, ek glo hy wil rarig iets doen soos wat hy beplan het en soos het ek hom gevra het om te doen met die, ja, met die boodskapie van vandag. Absoluut. En ja, ons het nou net lichtelijk gevat, daar is so baie wat ons kan deel. Patricia, ja, kan ons daar lang vertel wat gebeur het, maar om ons tyd te beperk is, het ons maar net hier en daar gevat, maar daar is baie wat jy vir ons kan vertel. Maar Patricia, wat is een motiverende woord of woord wat hier op jou hart geleed het jy die kijkers vandag? Ah, dit is so emotioneel. Omdat ek weet waar my hart was en waar hy is en wat Abba se hart vir ons is, ek het so mense hart vir die kykers en maak saak of jy in egskeiding is of jy kind of geliefde verloor het nie, maak saak of jy deur moeilike tyd gaan nie, daar is rarig net een sonskyn plekkie en dit is in Abba se hart en reik uit na hom toe, hy is so liefie. Amen. Baie dankie, Patricia. My dankie. Gaan ons vir 'n kyker bid vandag wat ook nie Jesus het nie en ook so smag na hom vir daai liefde en daai vrymaking dat ons net vandag vir hulle kan bid en dat hulle volle calling en hulle calling kan instap om te sê, Here, maar gebruik my net soos wat hy jou gebruik het in die tronk om vir lesbene en vir dwelmmisbruikers te kon bid en tot bekering kon lei, dat hulle ook weet dit is wat hulle doel hier op aarde is. Ek wil net sê dat elkeen van ons het 'n skepingsdoel. Albat pen, soos wat 'n pen en papier, alles het 'n skepingsdoel. En albat elkeen van ons geskape vir 'n skepingsdoel, spesifiek vir waarvoor hy jou gebruik. Absoluut. En dit is rarig waar jy stap en waar jy voel, maar jy voel vol. Want jy, you're doing what you were created for. Precies. En ek is baie dankbaar daarvoor. En ek, ja, bid asseblief, ek bid saam met jou en bid ons vir ons kykers ook om hulle skepingsdoel prentjie by Abba te vra, die prentjie wat hy vir elkeen gegraveer het in die palm van sy hand. Absoluut. Vra vir Abba, wat is jou skepingsdoel? Dit is wonderlik, dit is absoluut amazing. Ons wil vandag vir julle gebed doen, as julle wil weet, wat is julle skepingsdoel? Kom ons bid saam. Vader, ons wil net vir u sê dankie. Dankie dat u Patricia kan gebruik het, Here, vir haar volle skepingsdoel wat u vir haar beplan het, Here, en dat sy dit gesien het en dit voluit leef. Vader, ons wil vandag bid vir die kykers wat vandag ook sê, Here, maar ek wil weet wat is my skepingsdoel. Ek is te mekaar en ek weet nie waar ek hoort nie. Here, ek vra dat u dit nou in hulle harte sal openbaar vir die wat u nie ken nie, Here, dat hulle harte nou sal oopmaak en sê, Jesus, ek neem u aan as my saligmaker. Ek wil nie meer verlore wees nie. Ek wil weet waar ek hoort in die koninkryk. Ek wil weet wat u plan vir my lewe is, Here, en ek gee myself net oor en ek vra dat u nou in my hart ook dit sal openbaar wat u plan vir my is, Here. En ons gee net onsself oor en ons sê, Jesus, laat u wil geskied in ons lewe. Net soos op die hemel, net so in die hemel, net so ook op aarde. Here, en ons maak onsself beskikbaar vir u koninkryk, vir u werke, en ons sal nie weghardloop nie, Here. Dit wat u op ons harte lê, dit sal ons doen. Here, ons roep dit en ons sê net dankie vir die kykers wat nou sy harte oopgaan vir u werke, Here, dat die openbaring wat u nou in hulle harte sit, Here, dat dit vir hulle so duidelik sal wees, Here, dat hulle sal nie sal twyfel daaraan nie, maar dat hulle in werklikheid sal weet dis wat u vir hulle beplan. Here, ons roep dit in die naam van Jesus en ons sê dankie. Dankie dat u 'n Abba Vader is van liefde en dat u omgee vir die wat ook hier na hierdie getuienis kyk. Ons roep dit in die naam van Jesus. Amen. Amen.
Patricia, baie dankie vir jou getuienis. Ons wil graag vir jou 'n beker gee van die getuienis af, sodat jy nooit sal ophou om jou getuienis te deel met die wêreld nie. So elke keer wanneer jy daar uit drink, dat jy sal onthou, Jesus het dit vir my gedoen, Abba Vader het dit vir my gedoen, en dis belofte wat jy maak om te sê, Jesus, ek sal nooit ophou praat van die goedheid nie. So baie dankie, dis kosbaar, ek waardeer dit so baie dankie. Baie dankie vir jou tyd, en dat jy baie in ons dankie, bid ook vir jou vir die toekomst, dat die Here vir jou bo natuurlike deure sal oopmaak. Baie dankie, en Abba seën wat julle doen, dat julle getuienisse uitrol, help om die getuienisse uit te bring, en bo elkeen se harte geraak sal word deur wat julle doen. Baie dankie. Dankie dat julle ook deel was van hierdie getuienis. As julle daarvan gehou het, onthou om vir die like knoppie te druk, en die wat ook nog nie gesubscribe het nie, druk daai knoppie met daai klokkie dat julle nie uitmis op die volgende getuienisse nie. En dan ook as julle gebedsversoek het, asseblief stuur vir ons 'n e-pos. Vir die wat 'n getuienis het, kom in kontak met ons. Ons wil graag vir die wêreld vertel hoe groot en almagtig ons Vader in die hemel is. Ons groet julle nou tot 'n volgende keer. Shalom. Most every child of God will testify like me. Life can change suddenly. And when my joy is threatened by the enemy, the blood of Jesus holds the key. 'Cause nothing is stronger than the blood of Jesus. Nothing else can set my spirit free. Nothing is stronger than the blood of Jesus. Jesus, He cares for me. Friend, you just might live a life of misery. Your days are endless agony. But if you'll take the time and confess with me, this truth will surely set you free. And nothing is stronger than the blood of Jesus. Nothing else can set my spirit free. Nothing is stronger than the blood of Jesus. Jesus, He cares for me.